Ons slaan ons oë op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid en wat nooit sal opvaar die werke van sy hande nie. Daarom, geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Ons lofpsalm, broers en susters, is vanoggend Psalm 9, vers 1 en 2. Ek sal van ganse harte, Here, die wonders groot maak en die eer. Ek sing omdat ek in U bly is, aan wie my lofsang toegewy is. Ons sing verse 1 en 2 van Psalm 9. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees, wat Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit. Hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Broers en susters, Psalm 66 vers 7 is ons antwoord op die wet van die Here. Psalm 66 vers 7. Voordat ons dit sing, kom ons lees die wet van die Here, die wet wat deur ons Here Jesus Christus vervul is. Ek is die Here jou God, wat
jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Wat ons lewens van binne af uit verander, verruim, nuut maak, uit die dood na die lewe bring, die geregtigheid van ons Here Jesus Christus, wat tot in ewigheid is, ja, dit bring dit na ons. Sy regering, sy beskikking,
sy barmhartigheid, sy vrede, kom ons in die bladsye van die woord teer. Getuienisse van u. Daarom roep ons vanoggend van ganser harte, Here, verhoor ons gebede, laat u woord lig bring in ons lewens, maak ons lewend volgens u verordeninge. Want die is die waarheid. Seën ons so in Christus se naam. Amen. Broers en susters, nou kom ons by daardie deel in ons erediens waar ons die woord van die Here gaan lees, dit gaan oordink. Dit word vir ons oopgemaak in die woorde van Psalm 18, verse 11 en 14. Psalm 18, vers 11 en 14. Die gaan ons nou met mekaar sing, voordat ons die woord van die Here lees en dit oordink. Hoofstuk 2, dan 'n paar verse uit hoofstuk 4 en 2 Johannes die 7de vers. Ons is besig met so 'n kort reeksie oor die wederkoms, of beter gestel, die Christus van die wederkoms. Ons het verlede week gekyk wat Paulus skryf aan die gemeente in Thessalonisense. Vanmôre gaan ons na die brief van die apostel Johannes, kyk wat hy daaroor skryf, en as die Here wil, volgende week kyk wat die apostel Petrus daaroor skryf. Nou vanmôre lees ons, en soos wat ek verlede week gesê het, lees ons in
1 Johannes 2, daar by vers 18, oor die Antichrist. Die Antichrist, maar dis nou nie die teks wat uitstaan nie. Jy sal dit ook sien as ons dit lees, van vers 18 af, kinders, dit is die laaste uur, en soos julle gehoor het, dat die Antichrist kom, bestaan daar nou ook baie Antichriste, waaruit ons weet, dat dit die laaste uur is. Hulle het van ons uitgegaan, maar hulle was nie van ons nie. Want as hulle van ons was, sou hulle by ons gebly het. Maar dit moes aan die lig kom, dat hulle nie almal van ons is nie. En julle het die salwing van die Heilige en weet alles. Ek het nie aan julle geskrywe omdat julle die waarheid nie ken nie, maar omdat julle dit ken, en omdat geen leuen uit die waarheid is nie. Wie is die leuenaar? Behalwe hy wat ontken dat Jezus die Christus is. Dit is die Antichrist, wat die Vader en die Seun loon. Elkeen wat die Seun loon, het ook nie die Vader nie. Wat julle dan van die begin af gehoor het, laat dit in julle bly. As in julle bly, wat julle van die begin af gehoor het, dan sal julle ook in die Seun en in die Vader bly. En dit is die belofte, wat hy ons beloof het, naamlik die ewige lewe. Dit het ek aan julle geskrywe met betrekking tot die wat julle mislei, en die salwing wat julle van hom ontvang het, bly in julle. En julle het nie nodig dat iemand julle leer nie, maar soos dieselfde salwing julle aangaande alles leer, so is dit ook waar en geen leuen nie. En soos die julle geleer het, so moet julle in hom bly. En nou, my kinders, bly in hom, sodat ons vrymoedigheid kan hê wanneer hy verskyn en nie beskaamd van hom weggaan by sy wederkoms nie. As julle weet dat hy regverdig is, dan weet julle dat elkeen wat die geregtigheid doen, uit hom gebore is. Hoofstuk 4 vers 1. Geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef, of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Hieraan ken julle die gees van God. Elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. En elke gees wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie, is nie uit God nie. En dit is die gees van die Antichrist, waarvan julle gehoor het dat hy kom, en hy is nou al in die wêreld. Julle is uit God, my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is, as hy wat in die wêreld is. Hulle is in die wêreld, daarom praat hulle uit die wêreld, en die wêreld luister na hulle. Ons is uit God. Hy wat God ken, luister na ons. Hy wat nie uit God is nie, luister nie na ons nie. Hieruit ken ons die gees van die waarheid en die gees van die dwaling. Dan op die volgende sy die tweede brief van die apostel Johannes, vers 7, want baie verleiers het in die wêreld ingekom, die wat nie bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het nie. Dit is die verleier en die Antichrist. Daar, broers en susters, eindig ons skriflesing. Die verse waaraan die preek verlore hang,
vers 22, wie is die leenaar van Johannes 2, 1 Johannes 2, behalwe hy wat ontken dat Jezus die Christus is, dit is die antichrist, wat die Vader en die Seun loon. In vers 24, wat julle dan van die begin af gehoor het, laat dit in julle bly. As in julle bly wat julle van die begin af gehoor het, dan sal julle ook in die Seun en in die Vader bly. En dan vers 4 van hoofstuk 4, julle is uit God my kinders en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as hy wat in die wêreld is. Klaarblyklik die antichrist. Wat in vers 3 staan dit, hy is nou al in die wêreld. Nou, broers en susters, ons, soos wat ons nou vanmôre hier is, ja, en julle daar ver, ons, wat aan die Here Jesus Christus behoort, het aan die einde van die eeuw gekom. So sê die skrif. Dit kan nie maar lees in 1 Korintiërs 10 vers 11. Aan die einde van die eeuw, die laaste dae, die tyd tussen die menswording van Christus, gebore uit die maagd Maria, ja, waarlik God en waarlik mens, so is hy gebore, en daardie oomblik, wanneer hy terugkom op die wolke, sigbaar, duidelik, elke oog sal hom sien. Dit is die laaste dag, die einde, die laaste uur, soos hoofstuk 2 vers 18 sê. Wat gebeur in daardie tyd? Tussen sy geboorte, sy kruisdood, sy hemelvaart en wanneer hy weer op die wolke kom. Wat gebeur daar? Die Bybel het val nog ons daarop lig, broers en susters. Die Bybel sê, dit is 'n tyd waarin die evangelie verkondig sal word, waarin die evangelie gehoor sal word, waarin die evangelie omhels sal word. Dit is 'n tyd van vervolging. 'n Tyd waarin daar magte teen die kerk van Christus sal opstaan. Waarin Christene vervolg sal word. Dis 'n tyd waarin die vervolgde kerk tog nooit sal verdwyn. Tussen sy menswording en sy terugkom op die wolke, is dit 'n tyd van bekering. En 'n tyd, sê die skrif, van misleiding, van valse Christusse, van valse profete, so sê die Here Jesus in Matteus 10. 'n Tyd waarin die evangelie verwerp gaan word, waarin die evangelie verdraai gaan word, waarin 'n vals leer by die kerk verneem gaan word.
en met groot ingenomenheid aanvaar gaan word. Dis 'n tyd van vrede en versoening, waarin die Here Jesus vyande bymekaar bring. Dis 'n tyd waarin sy tafel gedek is. Dis 'n tyd waarin daar water oor die koppies van kindertjies val. En dis 'n tyd van oorloë en gerugte van oorloë, van doodslag, geweld, moord. Dis 'n tyd, broers en susters, van oorvloed, waar die oeste pragtig op die lande staan. Dis 'n tyd van droogte, 'n tyd van aardbewings. Dis wat gebeur in daardie tyd. Ja, die nuwe aarde moet nog kom. Ons oë is daarvoor oop. Dis 'n tyd wat tot op 'n oomblik gaan duur en dan gaan hy sy einde bereik. Bemoedig mekaar, sê die skrif daaroor. Praat mekaar moed in. Moet jou nie die skrik op die lyf laat jaag nie. Dis 'n tyd waarin Christus desnieteenstaande regeer. So lyk die laaste dae. Die dae, broers en susters, waarin ons leef. Kyk, jy kan nie een van hierdie tekens van die tye, dis maar wat dit is, sê die Bybel, kan jy vat en bereken wanneer hy kom. Hy kom soos 'n dief in die nag, plotseling, onverwags. Want dis sy tyd. Dis nie ons tyd nie. Dis sy tyd. So lyk die laaste uur. Kyk hoe praat die Bybel daaroor. Eeuwe, dae, dit kan saamgevat word in 'n enkele uur. Want dis God se tyd, broers en susters. Dis God se tyd. Al hierdie goed wat in die tyd gebeur, kan ons nie uit sy hande slaan nie. Dit is werklik, broers en susters, die laaste uur. Daarom het julle gehoor dat die Antichrist kom. Omdat dit die laaste uur is. Dis slegs in hierdie uur, hierdie tyd, eeuwe, dae, 'n uur, dat die Antichrist kan kom. Die vraag is net of julle die regte ding oor die Antichrist gehoor het. As ek so praat oor die Antichrist, broers en susters, wat kom in julle koppe op? Wat het julle van hom gehoor of dalk gesien? Watter beelde sit daar oor hom in julle koppe? Die Bybel is glashelder oor die Antichrist. Hy sê presies wie die Antichrist is. Die Bybel sê dit. En daarom moet julle vashou, broers en susters, met die oog op Christus. Christus is groter
as die Antichrist. Julle het eerste van Christus gehoor, nou hoor julle van die Antichrist. Bly by die goed wat julle eerste gehoor het. Sien? Dis sterker. So hy sê dit met die oog op Christus. Die Bybel knip die Antichrist presies uit met die oog op die kerk van die Here Jesus, met die oog op die gemeente. En laastens doen die Bybel dit met die oog op die wat voor dit wat die Antichrist doen gesloop het, geglip het, teruggestaan het, en daarin in die leer van die Antichrist verstrengel geraak het. Kom ons los dit nou eers 'n bietjie. Aan die einde van die preek gaan dit presies hierop terugkom. Op die wat meegesleer is deur die leer van die Antichrist. Maar ek gaan dit agter my hand hou, want dis eintlik die toepassing van die preek. Ek gaan dit agter my hand hou, en ek gaan dit so sê, broers en susters, dat julle dit onmiddellik raak sien. Onmiddellik sal julle raak sien waaroor dit eintlik gaan, as die Bybel oor die Antichrist praat. Terloops, dis net in die briewe van Johannes, dat die Bybel so direk met die woord Antichrist werk. Wie is die Antichrist? Die Bybel sê hy kom. Die Bybel sê daar in hoofstuk 4, vers 3, hy is nou al in die wêreld. Hy kom, maar hy is ook in die wêreld. Hy is ook hier, in die wêreld waarin ons leef. Die Bybel sê, daar is baie Antichriste, wat geknip is op die patroon van die Antichrist. Hoofstuk 2 vers 18. Hulle bestaan nou reeds in hierdie wêreld. Daarom weet julle dat dit die laaste uur is. Die Antichrist kan nie daar wees as die evangelie van Christus nie ook daar is nie. Nie eerste gehoor is nie. Dis hoekom die Antichrist se naam Anti-Christus is. Die Bybel sê, vers 19, die Antichrist en die Antichriste het van die kerk af uitgegaan. Hulle het, so staan dit daar geskrywe, van ons af uitgegaan. Hulle is nie van ons nie, maar hulle het van ons af uitgegaan. Dus die Antichriste en die Antichrist, wanneer die Antichriste saamgetrek word in 'n enkele persoon in hierdie tyd, tussen geboorte en wederkoms, tussen sterwe, kruisiging, hemelvaart en terugkom op die wolke, dan weet ons, die Antichriste kom uit die kerk uit. Dis mense wat met die evangelie en met die kerk van Christus te make gehad het.
in die nabyheid daarvan geleef het, ken wat daar bely word, weet wat daar aangaan, sonder dat hulle ooit werklik deel is of was van daardie kerk. Die Bybel sê, die antichriste het 'n boodskap. Hulle het 'n verkondiging. Hulle het iets om te sê. Wat sê hulle? Duidelik. Vers 22. Hulle ontken dat Jezus die Christus is. Ja. Hulle bely dat Christus, soos daar in hoofstuk 4, vers 3, en in Johannes, die tweede brief van Johannes, vers 7, duidelik gesê word. Hulle bely dat Jezus Christus nie in die vlees gekom het nie. God het nie in Christus mens geword nie. Dit is die antichrist, wat die Vader en die Seun verloon of loon. Dit beteken nie, broers en susters, dat dit wat die antichriste, soos die Bybel hulle noem, bely nie met die Christelike geloof te maak het nie. Dit klink nog asof dit die Christelike geloof is. Wat hulle daar uithaal, is die menswording van ons Here Jesus Christus. Met ander woorde, dit wat ons in die belydenis van Nisea vanoggend gelees het, oor die Here Jesus Christus, dat hy terwille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal het, deur die Heilige Gees, die werk van die Heilige Gees, uit die maagd Maria vlees geword het, hy het mens geword, dit stoot hulle weg, want Jezus kan nie God wees nie. O ja, hulle kan vir hom lief wees. So werk die dwaalleer. Hy is 'n groot voorbeeld, 'n simbool van versoening. Dit maar wat julle hoor, 'n simbool van vrede. Maar hy is nie God nie. Hy is ook nie waarlik mens nie. Ooit gesterf sou hulle aanvaar. En hy is begrawe, maar dat hy werklik uit die dood opgestaan het, dit kan nie. Dat hy werklik aan die kruis gestraf is vir ons sonde en ons verdorwenheid. En dat hy ter helle neergedaal het. Dit kan ook nie. Die mens is nie so verdorwe dat hy 'n hele kind is nie. Van nature is hy. Dit kan nie. Jy sien, dit word deur hierdie dwaalleer weggestoot. En dan gaan staan jy teen Christus. Dit is die antichrist. Jy sien, broers en susters, die antichrist vervolg nie die kerk. Die antichrist verlei die kerk. Die antichrist verkoop aan jou 'n dwaalleer om so soetkoek op te eet. Want die diepte van die evangelie, wat vir jou sê wie jy regtig is, word eenkant toegeskryf. Daar kom 'n netjiese mens in sy plek, met 'n netjiese geloof, met 'n simbool, Jesus Christus, om te volg.
maar die werklike diepte van sy kruis, die gaan eenkant staan. So aanstootlik kan die kruis word, dat die antichriste 'n kruistog voer teen die Christus van die kruis. Hulle sal selfs in ons tyd vir jou sê, broers en susters, ja, die goed is in taal verpak, wat gepas het in die Romeinse Ryk. Kyk, hulle het mense links en regs gekruisig. En bloed het geloop. Jy moet dit verstaan. Dit is 'n daad van liefde. 'n daad wat ons kan optel in ons eie gees en volg en versoening bring. Sien, dis die dwaalleer. Dis die dwaalleer. En as jy op die punt staan, dan loon jy ook die Vader van ons Here Jesus. Dis hoekom die Bybel sê, dit is die Antichrist, wat die Vader en die Seun loon, weerspreek. Want dit gaan om die Vader van ons Here Jesus Christus. Die Here God is nie maar iets iewerster om ons. Hy is die Vader van ons Here Jesus. En jy voel dit aan. Jy voel dit aan. Dis die drie enige God wat hier in die gedrang kom. Want dit is slegs deur die werk van die Gees dat ons Jesus die Christus kan noem. Dit is deur die werk van die Gees van die waarheid dat ons Jesus die Christus omhels. Die Seun van God. Een in wese met die Vader. Jy sien, broers en susters, die wat teen Christus van die skrifte gaan staan, loon die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dis hoekom die belydenis van Athanasius sê dat as iemand hierdie leer nie heeltemal en ongeskonde bewaar nie, bedoelende die leer van die evangelie, die leer van Christus, sal hy sonder twyfel ewig verlore gaan. Dit gaan dus hier, in die laaste uur, om die verleiding, die misleiding, die dwaalleer, wat opkom uit hulle, wat nie deel van ons was nie, maar wat uit ons uitgegaan het. Van hulle wat teen die Christus van die skrifte gaan staan. Hulle het die Christus van die skrifte geweeg en te lig bevind. Hoe kan jy nou uit 'n maagd gebore word? Hoe kan jy uit die doodheid opstaan? Hoe kan jy die straf op sonde van iemand anders op jou neem en dit nog vergewe? Hoe kan jy
Jy sien, broers en susters, kan nie. Terselfdertyd, en ons moet die dwaalleer nie onderskat nie. Terselfdertyd, openbaar hulle 'n liefde vir Jesus van Nasaret. Hy is ons voorbeeld. Hy is vol liefde en geregtigheid. Hy kniel by die armes, hy versorg die wat siek is en wat stikkend langs die pad lê. Hy gaan nie aan een verby nie. Die Jesus sonder die kruis, sonder my sonde en verdorwenheid, word omgeteken in 'n liefdevolle simbool wat ons inspireer om so sonder hom te kan leef. Sonder die Christus van die kruis. En hulle sal vir jou sê, jy kan so lewe. Die Bybel sê, dit is die gees van die Antichrist. Vir die gemeente sê die verkondiging dat ons moet bly by wat ons eerste gehoor het. Telkens duik dit op in hierdie briewe. Wat ons eerste gehoor het. Jy het eers die evangelie gehoor. Bly daar. Bly by die Vader, bly by die Seun, bly in die Heilige Gees. Bly in hom, sodat jy die vrymoedigheid kan hê wanneer hy verskyn in sy wederkoms en nie beskaam staan nie. Wat julle van die begin af gehoor het, is sterker as wat julle nou gehoor het oor die Antichrist. Bly daarby. Julle is met God. Niemand kan dit van julle wegneem nie. Bly by die gees van die waarheid. En nou, mense wat van ons uitgegaan het en wat meegesleer is deur hierdie beeld van Jesus van Nasaret, wat pas in ons denkwêreld, wat 'n knieval daarvoor gemaak het. Wat van hulle? Die skrif sê vir ons, broers en susters, ons wat uit God is, sê hy dat hy, die Here Jesus Christus, deur die woord en deur die Gees, wat in julle is groter as hy wat in die wêreld is groter as die Antichrist in alle opsigte. Ons kan dus vir hulle wat bo-oor die geloofsbelijdenis, om dit so te sê, van die Sia geklim het en aan die ander kant gaan staan het. Miskien is daar goeie redes voor. Miskien is hulle bitter teleurgesteld in wat hulle in die kerk op die lyf geloop het. Miskien het hulle houe gekry waarvan ons nie weet nie. Wat hulle besluit het, genoeg is genoeg. Ek gaan liewer een kant staan.
Vir hulle kan ons sê, dat hy, wat hier by ons is groter as hy die Antichrist wat in die wêreld is. Net Christus, Jesus, sê, ek is die brood van die lewe. Amen. Kom dat ons dit maak. Hemelse Vader, ons dank U dat ons, soos die woord sê, uit U is. En dat ons U ken. En dat ons die Gees van die waarheid ken. En dat ons weet dat ons Here Jesus Christus groter is as hy wat in die wêreld is, as hy wat die Vader en die Seun loon, as hy wie se gees dit nie kan bely dat Christus in die vlees gekom het. Groter, barmhartiger. Ons kan dus aan die wat buite is en buite geraak het, steeds verkondig, Christus is die Here. Maak ons ook daarin getrou. Skenk ons ook die weer, die vrede wat daar is in ons Here Jesus Christus. Die verwagting, die vrymoedigheid, die bemoediging, dat U, o Here Jesus, terugkom op die wolke. Seën ons so in Christus se naam. Amen. Broers en susters, kom ons dien die Here met ons liefdesgawes. Daarna sing ons skrifbereiding 33. Ek sal vir ons die verse aankondig. Skrifbereiding 33 vers 1 en 3. By vers 3 sal sien is 'n bereiding van 1 Johannes 3 vers 1 tot 4. Dis naby aan ons skriflesing, wie die middelaar se verskyning inwag uit die heiligdom. Soek van harte die verruiming wat daar uit sy sterwe kom. Teen die sonde duur die stryd. Sonde is ongeregtigheid. Maar ons lewe uit God gebore is tot heilig wees verkore. Vers 1 en 3, skrifbereiding 33.
Seun van die Here gaan julle in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle almal.